Op dinsdag 6 september 1966 is dat vervoerd door Tsafinda Somoor in die parlement. My pa was een parlementslid wat skuins achter vervoerd gesit het in die parlement en gesien het precies wat gebeur het. En my ma was toevallig in die galerij, my ma Suzanne Mulder in die galerij geweest, want op daardie betrokke dag sy vervoerd een belangrike aankondiging gedoen het oor skakeling met Afrika, want die vorige dag het hy met die premier van Lesotho, Leboa Jonathan, een gesprek gevoer. Daar staan die premier is met die Afrikaanse luchtmacht vliegtuig gaan haal in Lesotho en gevliegkaap toe, waar die twee leiders dan een gesprek gevoer het met mekaar oor verhoudingen en so meer. Nou voor die kontraak uiteindelik die klokke luis is in die parlement altyd en verwoord het in sy bank gesit terwyl die klokke nog gelui het. Die bodes soos altyd beweeg rond die parlement, maar alle bodes mag nie in die volksraad self gekom het nie, hulle beskryf in die gange. Tsafinda's is aangestel baie kort van tevore as 'n bode wat in die gange moet beweeg nie uiteindelik in die volksraad self nie. Die sekuriteit was nog baie swak in daardie tyd en Tsafinda's het ingekom en na verwoord toe gestap en verwoord het sy hand uitgesteek gedink te bring een briefje vir hom terwyl die klokke nog lui. En die volgende moet Tsafinda's boop om geval basis en met 'n dolk hom begin steek in die bors. En mense het eers nie besef wat gebeur het nie. My ma se weergawe is, sy kon nie verstaan hoekom die bode met die vuis op verwoed se bors slaan nie, want dit het sy van bo af gesien. Daarna is Tsafinda's gegryp, gearresteer daarso, hele gedoente en weggeneem, en verwoed is verwyder na die hospitaal toe, maar die aanduidings was dat hy omtrent om hulle dood was. Die interessante van Tsafinda's net is, dat hy het 9 keer aansoek gedoen van 1935 af, om in Suid-Afrika te kan bly, en al die keer is hy afgekeer, hy is 'n Griek eintlik, van Krete af, wat in Egypte gebly het, en later in Mosambiek lank was. Uiteindelik het die land al onwettig ingekom, en op die 9 Augustus, 1966, net 'n maand voor die tyd, het die minister van Binnelandse Sake opdrag geteken, dat hy gedeporteer moet word. Maar die verslag het geleë op die tafel van ambtenaar, waar het op die 6 September nog nie geteken het nie, so die opdrag het nog nie werking getree nie. Die parlement intussen het nie gekontroleer, wie is die persoon en was maar te dankbaar, om jonger mense te kry om daar te werk, en hy is aangestel sonder sekuriteitsklaring, wat agterna groot gelinge laat gaan, na al kante toe gaan het. Ek dink dit het ingrypende implikasies gehad, onmiddellik in Suid-Afrika, en interessant is, as jy in die antwoord gaan kyk, dan staan daar net eintlik die parlement vandag, waar hy betrokke dag, en dan later dan sal daar net 'n aankondiging in sinnetjie, die eerste minister is dood verklaar in elk geval. En dis alweer die handwaard weergeef van iets wat dramatisch Suid-Afrika's geskiedenis in die richting gestuur het. Wat toch een bietjie skokkend was, as mens in die parlement gekom het, en ek het in 1988 in die parlement gekom, was die mat, een stuk mat, wat geweef is, die hele volksraadse groen mat, speciaal geweef met sekere strepe op en so volgens traditie, en ek aanvaar die bloedkool langs uit by die bank, kon nie uitgehaal word, hoe liddig die mat uit die mat uit nie. So daar is een klein maaikie wat boop geleed het eindelijk, en dit was nog nie die 94 daarna, jy die maaikie nog daar geleed, as jy nou een stap kan sien, is die bank waar hy gesit het, en langs aan die maaikie gewees. Intussen weet ek het die ANC wel die hele mat vervang, en is dit nou nie meer daar nie, is die nieuwe mat wat ingesit is, die hele eindelijk, maar dit was altyd toch bykie aangrypend om te sien, die stukkie mat wat boor die bloedkool is, veel jare na die voorval in die 66.